Groot FM 90.5. November saam met Go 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 Business. Wat is twee van die nuutste bijvoegings in ons Afrikaanse soetgoed woordeskat? Beide die volgende twee woorde en hulle sinonieme is in 2017 vir die eerste keer in die Afrikaanse woordelys en spelreëls, die AWS, opgeteken. Die eerste ene is chokoladebreintjie. Chokoladebreintjie? Ja, dis daai woord wat naas brownie deur die 2017 AWS ken word vir daai klam chokoladekoekagtige sondeblokke wat 'n mens dikwels saam met koffie eet. Chokoladebreintjies, dan nou brownies, is ongetwyfeld 'n Amerikaanse uitvinding. Die woord is vir die eerste keer vir die gebak in 1896 deur Fanny Farmer in haar skoolkoekboek gebruik. Maar die woord is veel en veel ouer. Hier rondom 1510 is die woord al vir die eerste keer opgeteken in Skotse veeverhale om na 'n wreedaardige tipe elf te verwys wat terloops ook jou huis skoon gemaak. Die tweede woord waaroor ek dit wil hê is gewoonlik 'n bietjie gesonder en dit is naamlik 'n gladde jantjie. Gladde jantjie, net soos die AWS chokoladebreintjie en brownie erken, so erken die AWS ook gladde jantjie naas smoothie. Nou ja, baie puristiese taalpraktisyne lig hulle wenkbraue oor die woord gladde jantjie, omdat die woord volgens hulle op 'n foutiewe interpretasie baseer is. 'n Persoon wat smooth is, 'n smooth operator, word in Afrikaans 'n gladde Jan genoem. En een of ander innoverende taalgebruiker het die gladde Jan toe gaan herinterpreteer en dit in die kosdomein loop staan aanwend. Of jy nou puristies wil wees en net van 'n smoothie praat, en of jy lekker kreatief met die taal wil omgaan en dit 'n gladde Jantjie noem, maak alles nie vir my saak nie, solank jy net kreatief is wanneer jy jou gladde Jantjie maak. Groot FM 90.5. November saam met Go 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 Business.